ons lofzang verheer. Om alle volken, klap in die handen en zing een loflied tot die Heer, die Allerhoogste, die Heere Koning, wordt weer ons lofzang verheer. Om alle volken, klap in die handen en zing een loflied tot die Heer, die Allerhoogste, die Heere Koning, wordt weer ons lofzang verheer. Amen, halleluja. Wat 'n heerlike voorreg om so vanmiddag by mekaar te wees op die laaste dag van 2020. En ek dink baie mense bly hierdie jaar is amper. Maar ons wil vir u baie welkom sê, ons weet omstandighede het baie verander, so ons doen hierdie uitsending vir u sodat u by die huis ons oujaarsdag aan diens kan sien wat oorspronklik 6 uur uitgesaai of in die kerk sou wees, wat toen nie gebeur het nie as gevolg van instellings van die regering. En dan sondagoggend gaan ons dan ook uitsending hê om 9 uur, waar ons dan ook nagmaal gaan bedien. So as u vir daardie geleentheid wil gereed maak, kan u solank u nagmaal goedjies reg kry vir sondagoggend se diens. Maar ons vertrou dat die Here vir u baie ryklik sal seën. Ek wil van die geleentheid net gebruik maak om vir al hierdie uistermense hier agter my baie dankie te sê. Hulle al die moeite gedoen het om hierdie uitsending moontlik te maak, en ons weet dat hy 'n groot seën uit die hand van die Here gaan ontvang. En kom ons wees eerlik, al is daar klomp dinge wat gebeur het hierdie jaar, weet ons dat die God wie ons aanbid lewe, en hy is nog steeds op die troon. Ons gaan 'n kort gebed doen, spesiaal vir mense wat gebed nodig het ook vanaand in moeilike omstandighede, en dan gaan ons saam met hierdie lof en aanbiddingsspan die naam van die Here groot maak. Ons wil toch vir u noem dat u kan nog steeds die tiendes en offergawes inbetaal oor die internet, of by die kantoor kom afgee, of by die pastorie. Ons sal dit so hanteer. Dit is vir my so mooi dat hier vanmiddag 'n man aangekom het, en die mens kon sien dat hy eintlik nie baie het nie. Hy het, ek wil amper sê dat ek dink hy is baie minder bevoorreg. En hy kom daar by my en hy sê vir my, pastoor, hy sê, die Here het my geseën met werk wat ek gekry het, en ek voel dat ek wil graag 'n tiende vir die Here gee. Jy weet, dit het my so diep getref dat iemand wat regtig eintlik geld nodig het kom, en hy sê dat ek voel, ek wil graag my tiende vir die Here gee. Maar kom ons bid net saam. Ons getroue Hemelse Vader, ons sê vir u baie dankie dat u hand van bewaring en beskerming in hierdie jaar oor elkeen van ons gehou het. Elkeen wat ingeskakel is, Here, elkeen wat luister, dat die Here op 'n besondere wyse sal ontmoet. U heerlikheid aan elkeen sal openbaar. Hulle wat siek is sal aanraak, hulle wat moedeloos moed sal gee, wat kragteloos is krag sal gee, en die heerlikheid van die Here in hierdie dae geopenbaar sal word op 'n bonatuurlike wyse. Maar Here, ons kom op hierdie laaste dag van hierdie jaar, en ons wil lof en prys en dankoffers aan die Here bring, want ons weet, dit kom die Here toe, en dit moet voor u vanmiddag 'n welrekende geur wees. Ons bring aan die Here al die eer daarvoor, want ons vra dit in die mooiste naam, die naam van Jesus Christus, en die kinders van die Here sê, amen. En ek dink hierdie span kan nie wag om die Here saam met u te loof te prys. Nou, nou by die huis wat hy gereed maak, begin om op te spring, en begin om die koordans reg te kry vir hierdie geleentheid. Die Here sien nie terwyl ons lekker saam sing. Jesus is against you. Satan, the blood of Jesus
Jesus is against you. Satan, the blood of Jesus is against you. And we will give God all of our praise. Let's give God all the glory. Give God all the glory. We worship you, Jesus. Give God all the glory. Hallelujah. Give God all the glory. And He will give you the victory. Give God all the glory. Give God all the glory. Give God all the glory. And we will give you the victory. Yes, we bring God the glory. Give God all the glory. Give God all the glory. And He will give you, and He will give you, and He will give you the victory. Jesus is the light. I'm gonna let Him shine. Oh my, Jesus is the light. I'm gonna let Him shine. Jesus is the light. I'm gonna let Him shine. Let Him shine. Let Him shine. Let Him shine. Jesus is the light. I'm gonna let Him shine. Oh, Jesus is the light. I'm gonna let Him shine. Jesus is the light. I'm gonna let Him shine. Let Him shine. Let Him shine. Let Him shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. On a Monday, I'm gonna let it shine. On a Tuesday, I'm gonna let it shine. On a Wednesday, I'm gonna let it shine. On a Thursday, oh yeah. On a Friday, I'm gonna let it shine. On a Saturday, I'm gonna let it shine. On a Sunday morning, gonna praise the Lord. Let my little light shine. For Jesus is the light. I'm gonna let it shine. Oh my, Jesus is the light. I'm gonna let it shine. Jesus is the light. I'm gonna let it shine. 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 Dankie Here dat ons weet vandag U is die lig, die weg en die waarheid. Here en by die een wat by U skuil, vind vandag redding, Here. Dankie dat ons weet ons hoop en ons krag is nie in hierdie wêreld nie, maar dat ons weet ons oorwinning lê vanaand in U, vanoggend in U en elke dag in U, Here. Here, U is die een wat is, wat was en tot in ewigheid sal wees. And we honor your name, Jesus. We want to glorify you, for you are high above all else. Die wat wag op die
Here vind al rust in die skadu van die Heilige God. Die Almachtige, ek sal sê, die Here is my beste. Ek sal sê, die Here is my toevlug en krag. My God wie ek vertrou, is my God. Ek vertrou die grote naam, iemand groot, sal hy nooit bestaan. My God in wie ek glo, op wie sal ek vertrouw. In donker tye, as geloof en hoop gedoen staan, en alles wat bekend is in 'n oomblik verdwyn. By U getrou, ek sal sê, die Here is my beste. En ek sal sê, die Here is my toevlug en krag. My God wie ek vertrou, is my God. Ek vertrou die grote naam, iemand groot, sal hy nooit bestaan. My God in wie ek glo, op wie sal ek vertrou. Halleluja, aan die koning van die konings. Halleluja, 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 halleluja. My God in wie ek glo, op wie sal ek vertrou. Kom ons steek ons hande saam en sit ons vertroue in God alleen. Halleluja. Halleluja, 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 halleluja. My God in wie ek glo, op wie sal ek vertrou. Want Hy is my God, Hy is my God. En ek vertrou die grote naam, niemand groot, sal hy nooit bestaan. My God in wie ek glo, op wie sal ek vertrou. Halleluja, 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 halleluja. My God in wie ek glo, op wie sal ek vertrou. Yes, Jesus. Our trust is in you, for you are the name above all names. You are the great I am, the Prince of Peace, and you are forevermore.
Here, en omdat U so goeie en so groot en so magtige God is, wil ons net ons hande vanaand voor U kom opsteek en aan U die eer bring, Here. Aan U die hoogste aanbidding en lofprysing bring. Want U is 'n waardige God en daar is niemand soos U nie. Here, U is die een wat is, wat was, maar U is die God wat tot in alle ewigheid sal wees. Rebakasi hendele tsukasama. My hands to the coming King, to the coming King, to the great I am, to the great I am. To You I sing, for You're the one who reigns within my heart. I lift my hand to the coming King, to the coming King, to the great I am, to the great I am. To You I sing, for You're the one who reigns within my and I will circle far and God. Already on the treasure. Oh, for You are my heart's desire, Jesus. The Spirit without unto Your name I will bring my sacrifice. Let's lift our hands to the King of Kings. I lift my hand, to the coming King, to the coming King, to the great I am, to the great I am. To You I sing, for You're the one who reigns within my heart. And I will circle far and God, nor
is lekker om so te sing en die naam van die Here groot te maak op hierdie laaste dag van die jaar. Ek vertrou dat die het net so lekker met ons saam gesing en die het net so lekker die Here verheerlik daar in die huis, sitkamer, waar die ook al is, die van die wat ingeskakel is oor die lewendige stroom van ons gemeente en ook ander mense wat saam met ons kyk. Ek wil graag met die 'n paar gedagtes deel oor die ware kerk van die Here Jesus Christus. En dan wil ek 'n verklaring maak deur te sê dat vir die ware kerk van die Here, God sal vir julle sorg. Ons leef in 'n baie onsekere wêreld waar daar baie dinge gebeur en baie onsekerheid besig is om aan te gaan en baie mense is bang en vreesagtig en hulle weet nie wat om te doen nie. Maar kom ek sê vanaand vir u dat die Here Jesus het self gesê dat ek sal my gemeente bou en die poorte van die doderyk sal dit nie oorweldig nie. So ons is deel van God se oorwinningskerk, prys die naam van die Here. So ek wil graag met u lees uit die woord van die Here vanaand uit 2 Kronieke 20 en dit is 'n baie bekende gedeelte en ek dink jy het al baie boodskappe rondom dit gehoor. Die eerste, die tweede vers net vir u voorlees, 2 Kronieke 20 en dan so 'n paar ander verse ook. Maar hy sê as volg 2 Kronieke 20 vers 1 tot en met vers 2. Hy sê en daarna het die kinders van Moab en die kinders van Ammon saam met hulle 'n deel van die Meuniete teen Josafat gekom om te veg. Toe hulle kom en dan Josafat berig bring en sê, daar kom 'n groot menigte teen u van die ander kant van die see, van Edom af, en kyk, hulle is in Hason Tamar, dit is En Gedi. So dis 'n geweldige groot hoeveelheid mense wat afkom op Juda of op die Jode, die kinders van die Here. En dan sê die 12de tot die 15de vers, sê dan die volgende, en ek wil dit graag vir u lees. Hy sê van die 12de vers af, hy sê hierdie woorde, ons God sal nie teen hulle strafgerig oefen nie, want in ons is geen krag teenoor hierdie groot menigte wat teen ons gekom het nie. En ons weet nie wat ons moet doen nie, maar ons oë is op u gefestig. Dit is so, asof Josafat sê dat ons weet nie wat ons moet doen nie. Nou kom ek sê vir u, ons leef in 'n wêreld waar ons nie weet wat om te doen nie. As ek vanaand vir u moet sê, vandag vir u moet sê, dat daar is baie mense in die tyd wat my skaak sê, pastoor, ons weet nie wat moet ons doen nie, daar is soveel teenstrydige berigte wat oor die sosiale media versprei word, ons weet nie regtig wat gaan aan nie. Maar ons weet een ding, dat ons God lewe, halleluja. En ons kyk nie angstig rond nie, want hy is nog steeds op die troon. En dan sien ons, hy sê, en hulle, die hele Juda het voor die Here gestaan, en ook die kinders en hulle vroue en hulle seuns. Toe kom die gees van die Here in die midde van die vergadering op Jahasiel, die seun van Sagaria, die seun van Benaja, die seun van Jael, die seun van Matanja, die leviet uit die kinders van Asaf. En hy het gesê, luister almal wat uit Juda, inwoners van Jerusalem en koning Josafat, so sê die Here vir julle. Nou ek wil graag vandag vir u sê, dat ek het 'n woord van die Here vir elkeen wat vanaand luister en my stem hoor. Het is baie duidelik dat wanneer ons hierdie gedeelte lees, en u kan 'n bietjie verder gaan lees, die hele gedeelte gaan lees, dat u kom by die plek waar hulle, nadat hulle oorwinning behaal het, en 'n wonderlike, goddelike ingryping plaasgevind het, dat hulle aan die Here die lof gebring het en prys gebring het, en hulle het almal by Lofdal by mekaar kom. Dis seker maar hier by ons. Hulle het almal hier by mekaar kom. En so het hulle dan die lof en die eer in die Here gebring. Ek wil Psalm 50 vers 15 gebruik as die teksgedagte waar die Bybel sê, roep my aan in die dag van benoudheid. En ek sê jou uithelp, hy sê maar jy moet my eer. Roep my aan in die dag van benoudheid. Nou vriende, ek weet dat wanneer 'n mens een of ander krisis in jou lewe het, dan is dit al reeds uitdagend om God te vertrou. Kom ons vat nou maar 'n siekte in jou eie liggaam, wat jy al vir jare besig om mee te stoei, of dinge wat gebeur in jou eie lewe, of ons kyk miskien vanaand na finansiële omstandighede, waarin baie mense hulle self bevind as gevolg van dinge wat in ons land gebeur het en plaasgevind het, waaroor ons eintlik nie beheer het nie. Of miskien situasies waar ons ingeperk, ingekort word, en van ons voorregte en regte ontneem word. So ons leef eintlik in 'n situasie waar ons kan sê, daar was 'n 3-dubbele aanslag,
wat gekom het deur die kerk van die Here Jesus en oor die mense wat op die aarde bly. Net wat Josafat dit beleef het, toe hierdie mense, die Moabiete, die Amoriete en deel van die Meuniete gekom het en 'n 3-dubbele aanslag gehad het en teen hulle opgekom het, sien ons dat Josafat het 'n sleutel gehad. Die eerste ding wat hy gedoen het, as jy net so 'n bietjie teruggaan, sal jy agterkom dat die eerste ding wat hy gedoen het, hy het vir die Here gesê, Here, maar U het hierdie land vir ons gegee. Nou kom hulle om dit van ons weg te vat. Die tweede ding wat hy gedoen het, hy het vir die Here gesê, maar hierdie tempel wat hier gestel is, dat die Here het gesê dat as ons hier bid, sal die Here ons gebede verhoor. Met ander woorde, hy beroep hom op die beskerming van die Here wat vir die land gegee het en wat vir wie hulle 'n tabernakel gebou het of 'n tempel gebou het. En nou kom hy en hy maak hier verklaring en hy sê, Here, ons weet nie wat ons moet doen nie, maar ons oë is op U gefestig. Ek wil in hierdie dag vir U aanmoedig. Ek weet nie wat U gaan doen in die situasie en wat die wêreld plaasvind. En ons hoor al hierdie dinge wat gebeur en goed wat tot ons kom, maar ek wil vir U een ding vanaand graag mee aanmoedig en dit is, hou U oë gefestig op Jesus. Hy is die leidsman en die volëinder van ons geloof. Nou as ek reeds gesê het, as jy 3-dubbele aanslag het, is dit nie so maklik nie. Want jy weet, baie keer as jy siek in jou liggaam, nou kry jy nog finansiële probleme en dan kry jy nog klein kinderprobleme ook. En nou is daar 'n klomp goed wat teen jou aankom en jy weet nie wat om te doen nie, en dis wat Josafat doen, en hy bring my vanaand met die eerste gedagte wat Josafat gedoen het, is dat hy het op die Here gefokus. Hy het die volk van die Here geroep en sê, kom ons verootmoedig ons vir die Here, kom ons soek die aangesig van die Here. En ek wil graag vir die kerk van die Here Jesus sê, as daar ooit 'n tyd aangebreek het om die aangesig van die Here te soek, dan is dit nou. Dis die tyd om die Here te soek. Daar, soos ek reeds gesê het, daar is soveel teenstrydige en negatiewe dinge wat kom en ons weet nie regtig wat om te doen nie. En ons weet nie wat ons onsself moet voorberei nie. Maar kom ons vestig ons aandag, so wat ons sien Josafat gedoen het. Hy het sy aangesig gefestig op die Here. Met ander woorde, hy het dadelik die mense bymekaar geroep, die vrouens en die mans bymekaar geroep, die kinders, en almal het voor die Here kom staan en hulle die naam van die Here aangeroep. Ek kan onthou, in my eie lewe, so 'n paar weke gelede het ons deur baie moeilike omstandighede gaan in ons eie versorgingsoord. En ek kan onthou, ek het net by kantoor gesit en gesê, Here, ek weet nie regtig wat ek moet doen nie. Daar is soveel aanslae, daar is soveel uitdagings en ons sit in 'n situasie waar ons nie regtig antwoord het nie. En ek maak die Bybel oop en ek slaan oop op Psalm 50 vers 15 en in die Bybel wat in my kantoor lê, is hy groen gemerk en daar staan geskrywe, roep my aan in die dag van benoudheid en ek sal jou uithelp, maar die Here sê jy met my eer. Kom ek sê vanaand vir u dat wanneer jy God aanroep, sal die Here iets doen. Dit is net so dat God se krag skop in en ons sien dit in hierdie gedeelte. Terwyl hulle voor die aangesig van die Here staan, toe kom die gees van die Here en die gees van die Here word vaardig oor hierdie gehoor. En die Bybel sê dat die volgende oomblik begin Jahasiel om te profeteer terwyl die gees van die Here op hom gekom het en hy sê vir hierdie mense, julle moenie bekommerd wees nie, dis die saak van die Here. Maar die Here eintlik kom en vir hierdie volk sê, is dat baie keer maak ons dinge wat gebeur, ons eie vermoeienis. Ons maak dat dit ons laste word. Ons maak baie keer dat ons die goed dra en is vir ons te swaar, ons weet nie meer hoe om dit te doen nie. En baie mense sê, pastoor, ek knak onder die gewig van die probleme rondom my. Die skrif leer vir ons dat ons bekommernis op die Here moet werp, wat hy sorg vir ons. En ek wil jy aanmoedig dat in hierdie sluiting van hierdie jaar met die uitsig van en vooruitsig van 'n nuwe jaar wat voorlê, is kom ons soek die aangesig van die Here. Kom ons verootmoedig ons vir God. Kom ons kom op 'n plek waar die Here weer opnuut weer die bron, die alfa en die omega van my lewe sal wees. Ons sien dat wanneer hulle dit doen, hulle voor die Here staan en die gees van die Here vaardig word. Wil ek graag in hierdie oomblikke vir die kerk van die Here Jesus sê, dat die oomblik wanneer jy na God toe kom, dan openbaar God homself. En wat vir my wonderlik is dat die Here gee altyd vir jou 'n woord. Ons sien dat terwyl hulle hier besig was en hulle vreesagtigheid voor die Here te bring en die gees van die Here vaardig word, kom Jahasiel en hy profeteer. En hy sê dat die Here sê, julle moenie bekommerd wees. En nou, ek wil nou vanaand vir u sê, as die Here sê dat jy moenie bekommerd wees nie, waaroor sal jy jou kommer? Dis mos nie nodig dat ons dit doen nie. Waarom sal ons toelaat dat al hierdie probleme en bekommernis wat oor die wêreld kom, ons is die eiendom van die Here.
En dit is wat Josafat vir ons wil leer, is die ondervinding wat hy met God het, dat as God dan vir ons is, wie kan teen ons wees? As God dan saam met ons is, waarom sal ons vrees? Waarom sal ons bang en angstig wees? Die tweede ding wat ons opmerk in die gedeelte is nie net dat hulle self verootmoedig het vir God nie, maar ons sien die manifestasie van God se heerlikheid. Kom ek sê vir u dat die oomblik wanneer God homself openbaar, gebeur hy. Daar's niks wat kan standhou teen die Here nie. As die Here spreek, wie gaan hom keer? As die Here werk, wie gaan hom stil maak? As die Here vanaand besluit om jou te seën, om jou te bewaar, te beskerm, watter duiwel en watter helse magte sal teen jou kom wat jou skade kan doen. Die Bybel sê elke wapen wat teen jou gesmee word, sal nie suksesvol wees nie. Waarom? Omdat God met jou is, omdat die Here saam met jou is, omdat die Here jou sal deurdra. En ons sien dat die gees van die Here word vaardig. As ek vanaand vir die aanmoediging kan gee, op die sluiting van hierdie ou jaar, die begin van die nuwe jaar, soek 'n woord van die Here. Een woord van God kan jou lewensomstandighede verander. Maar jy sien wat belangrik is, dat die woord van God het eers gekom toe hulle self voor die Here verootmoedig het. Toe hulle voor die Here kom staan en sê, Here, ons weet jy, ons kom in 'n belydenis en erkentenis voor U. Ons het nie antwoord en jy weet, ons het so baie planne, ek het net so baie. En ek weet U het net so baie. Maar baie keer sien ons dat die planne werk. Here, maar hierdie is 'n onberekende ding, ons weet nie wat ons moet doen nie, maar ons kom na U toe en die Here kom in daardie oomblik terwyl hulle verootmoedig, word die gees van die Here vaardig, en luister baie mooi, wanneer die gees van die Here vaardig word, dan gee God altyd 'n woord van bemoediging, en 'n woord van krag, en 'n woord van voorsiening. Al wat hulle moes gedoen het, hulle moes die woord van die Here glo. Jy sien, dit is so belangrik, die Bybel sê in daai gedeelte, hy sê, Josafat vir hulle glo in God, maar glo ook in sy profete, en dan skou die heerlikheid van die Here. En ons sien hoe dit gebeur, in die volgende oomblik, kom die Here, en die Here sê vir hulle, dat terwyl julle nou hierdie oorwinning gaan geniet, wil ek hê dat julle met die weermag vat, en hulle vat al hulle weermag voertuie, en hulle kanonne, en hulle missiele, en al die goed wat hulle het, en toe hulle alles mooi geparkeer het, toe sê hulle vir die lof en aanbiddingspan, nou wil ons sê, julle ouens moet voorstap, en julle moet gaan na die vyand se front toe. Nou kom ons wees nou eerlik. Ek meen, as jy nou moet vir jouself dink, daar's 3 nasies wat amper teen jou staan, daar's die Moabiete, daar's die Amalek, die Beskiete, al my ouens is daar. En hulle staan gereed, en nou kom die koning Josafat, hy het 'n woord van die Here, en hy sê vir die voorsangers, musikante, ek gaan die wapentuig agter jou sit, en nou kan 'n mens jouself dink, dat as hierdie ouens begin skiet, is ons eerste dood van agteraf, en as hulle van vooraf skiet, is ons ook dood. So ons het eintlik nie veel van 'n groot kans nie. Maar ons sien dat hy stel hulle op, hulle begin om te beweeg, en ons sien dat die woord van die Here vir ons leer, hulle begin om God te loof en God te prys. Die Bybel sê in die 22ste vers, en op die oomblik toe hulle die gejubel en die lofsang aanhef, het die Here 'n hinderlaag opgestel teen die kinders van Ammon en Moab en die mense van die gebergte van Seir, wat teen Juda gekom het, sodat hulle verslaan is. Luister, as God vanaand en in hierdie oomblikke kom en hy rig 'n hinderlaag teen jou vyand op, is daar geen manier dat die vyand deur God se hinderlaag kan kom nie. Inteendeel, dat wanneer jy die gedeelte lees, jy agterkom, dat terwyl hulle besig was in oorlog maak, het hulle so deur mekaar geraak, dat hulle mekaar self doodgemaak het. Hierdie weermag het amper nie eens nodig gehad om betrokke te raak in die geveg nie, want die Here het gesê, dat julle moet stil wees, want ek sal die stryd vir julle stry. Luister baie mooi, as jy vanaand sit, jy is bekommerd oor jou liggaamtoestand, jy is bekommerd oor hierdie COVID-19, jy is bekommerd oor die dinge wat oor die wêreld gaan, die Here sê vanaand vir jou, moenie vrees nie, kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God, ek sal jou deurdra, en ek sal met jou wees. En dan sien ons hoe dat die Here vir hulle oorwinning gee. Maar jy weet wat my so treffend is hierdie gedeelte, dat die Here gee hulle meer as oorwinnaars, meer as oorwinning. Die Bybel praat daarvan, hy sê dat ons is meer as oorwinnaars deur Christus wat ons die krag gee. God gee nie net vir oorwinning, hy gee jou oorvloedig, meer as oorwinnaars. Ons sien dat die Bybel sê dat hulle 3 dae lang het hulle buit ingesamel.
goeie goed wat hulle ingekry het, goed wat die vyand weggeneem het van ander mense, wat hy gesteel het van die kinders van God en van ander mense, kom die Here en die Here sê vir hulle, dat hulle moet dit by mekaar maak. Dit was so baie goed, dat hulle al die goed nie kon vervoer het nie. So die Here hulle geseën, en luister baie mooi, God wil vanaand hê dat jy moet weet, dat in jou grootste uitdagings, kom God se grootste voorsiening. In die uitdagings van 'n mens se lewe, waar jy baie keer dink, ek weet nie wat om te doen nie, ek weet nie wat die jaar wat voor lê nie, ek weet nie hoe moet ek myself beskerm nie. Luister baie mooi, meneer en mevrou, broer en suster, God is jou beskerming. Die bewaarder van Israel sluimer of slaap nie. God is nog dieselfde vandag tot in al die ewigheid. Hy het nog nooit verander nie. Johannes 8 vers 36 sê, as die Seun jou vrygemaak het, sal jy waarlik vry wees. Jy sien, die Seun van die mens, Jesus Christus, het na sy kerk toe kom en hy sê, ek sal my gemeente bou, en die poorte van die doderyk sal dit nie oorweldig nie. Jy kan deur die kerkgeskiedenis gaan. Elke keer wanneer die kerk van die Here aangeval was, het God se heerlikheid net groter geword, het die kerk net magtiger en sterker geword. En ons sien dit in baie kinders van die Here se lewens, wanneer hulle deur omstandighede gaan, wanneer daar uitdagings of probleme kom, dan sien ons dat God betrokke raak, en dat die Here hulle krag en vermoëns gee, en dat die Here veelvuldige voorsiening bewerkstellig, dat hierdie mense aan die einde van die dag gaan staan en sê, ons het nooit gedroom dat die Here dit vir ons sal doen, en dat dit in ons lewe sal gebeur nie. Die Here gee vir hierdie volk oorwinning. Wat was die sleutel geweest ten opsigte van hierdie groot oorwinning wat hulle ervaar en beleef? Die eerste ding was, dat hulle self verootmoedig voor die Here. En as jy ooit in jou geestelike lewe 'n bietjie koud en afvallig geword het, miskien onverskillig geraak het, ek wil jy aanmoedig op hierdie oujaarsdag aand, verootmoedig jouself, soek die aangesig van die Here. Want as jy die Here soek, as jy die aangesig van die Here soek, sal jy die heerlikheid van die Here ervaar en die heerlikheid van die Here beleef. Die tweede ding wat ons sien, dat die Here bring vir hierdie mense sy heerlikheid, toe hulle die aangesig van die Here soek, toe kom daar 'n manifestasie van die Heilige Gees in hulle midde. En daar kom 'n profetiese woord wat vir hulle krag en bemoediging gee. En luister baie mooi, die Gees van God gaan in 2021 gaan hy vaardig word, en die Here gaan kragtig werk, en die Here gaan sy doel bereik, want sy kerk is 'n lewende organisme, prys die naam van die Here. Jy kan hom nie vernietig, jy kan hom nie met 'n kanon stukken skiet of doodskiet nie, want wanneer jy skiet, dan kom die Gees van God, en hy werk net kragtiger en groter en heerlike dinge vind in plaas. En luister baie mooi, God wil ook hê dat jy voorsiening moet geniet. Jy weet, hierdie dinge wat bygevoeg was, wat die Here vir hulle gegee het, was juist daartoe gewees. Dat die Here gesê dat die vyand het gekom om julle te beroof. En nou vat God die vyand, en die vyand maak mekaar dood. En God gee wat aan die vyand behoort, aan die kinders van die Here. Ek dink altyd in daai gedeelte, dat die Bybel sê dat die beeste op die 1000 berge behoort aan die Here. En die Here sal self dit wat aan die wêreld behoort vir die kerk van die Here gee. Dis waarom Jesaja dit so pragtig vertaal in Jesaja 60. Hy sê dat ek sien dinge wat aankom, ek sien sout, ek sien goud, ek sien silwer en kosbare dinge wat die Here vir sy kerk gaan gee en vir Sion gaan gee, waardeur die Here sy heerlikheid gaan openbaar. En moenie moedeloos word nie, vertrou die Here, staan op die beloftes, roep my aan in die dag van benoudheid. Nou miskien het jy op 'n plek in die lewe gekom, waar jy dalk moedeloos geword het, waar jy dalk bang of vreesagtig geword het. Ek het 'n woord van die Here vir jou in hierdie oomblikke. Roep die Here aan in die dag van jou benoudheid. En luister baie mooi, die Here het 'n belofte gemaak, en God maak nie beloftes wat hy nie nakom nie. Die woord van die Here sê, en ek sal jou uithelp. Nou as die Here gesê het, as jou uithelp, maak dit nie saak hoeveel en hoe groot en hoe sterk die vyand is nie. Maak nie saak hoe geweldig en fel die aanslag is nie. God sal vir jou oorwinning bewerkstellig. Hy sê een laaste ding, hy sê, maar jy moet my eer. Weet jy wat sien ek dan? Dat jy met die Here daarvoor dank en loof en prys vir al die goeie dinge wat die Here vir jou doen. Kom ons sê aan die einde van hierdie wonderlike jaar, met al sy uitdagings waardeur ons gegaan het, vir die Here dankie dat die Here ons bewaar en beskerm het, en ons weet die Here sal ons nooit begewe of verlaat nie. Ek wil vra dat jy saam met my 'n koortjie gaan sing, en voorsangs musikante gaan my help, Because He Lives,
I can face tomorrow. Omdat die Here lewe, sien ons kans vir môre. Ons kyk nie angstig rond nie, want die Here is saam met ons. En ek wil jy vra daar waar jy in die sitkamer, miskien is jy bekommerd, miskien is daar baie dinge wat in jou lewe gebeur het. En jy sê, pastoor, ek het so bang geword, ek het so vreesagtig geword. En ons maak niks af nie, ons probeer nie vanaand snaaks wees, of hyper geestelik wees nie. Al wat ek vanaand vir u sê, is dat ons moet 'n roekelose vertroue in God en weet, dat die Here het gesê dat ek jy nooit begewe en jy nooit verlaat nie. En omdat die Here lewe, sien ek kans vir 2021. Ek sien kans totdat die Here kom, of totdat die Here my kom haal, omdat die Here lewe. Baie dankie julle. Omdat hy leef, sien ek kans vir môre. Omdat hy leef, het ek geen vrees. Omdat ek weet, ja, ek leef, hy hou die toekoms. Die lewe is die moeite werd, omdat hy leef. Omdat hy leef, sien ek kans vir môre. Omdat hy leef, het ek geen vrees. Omdat hy leef, ja, ek weet, hy hou die toekoms. Die lewe is die moeite werd, omdat hy leef. Omdat die Here lewe, kan ons in hierdie aandure gesag en autoriteit neem oor elke krankheid in die naam van Jesus. Ons kan vanaand oorwinning neem, Here, oor elke finansiële uitdaging. Ons kan vanaand oorwinning neem oor elke aanslag van die vyand wat ons van regte en voorregte wil beroof. Want ons kom in die naam van Jesus, die naam wat gegee is bo elke naam. Here, voor wie elke knie sal buig en elke tong sal bely dat Jesus Christus die Here is. Ons bid die seën van die Here oor elkeen wat hierdie woord hoor, in ons gemeente, elke persoon wat ingeskakel is op WhatsApp, Here, elke persoon wat ingeskakel is oor hierdie lewendige stroom, dat die gees van die Here, vaardig word in hierdie oomblikke, dat die salwing elke juk sal verbreek, en dat die heerlikheid van die Here so kragtig sal word, dat daar 'n woord van God sal kom, 'n woord van oorwinning en krag en lewe, want ons ontvang dit in die mooie naam van Jesus Christus, en die kinders van die Here sê amen. Mag die Here vir u baie ryklik seën, mag die jaar wat voorlê vir u 'n besondere jaar wees, en onthou, by ons volgende diens wat ons nou vir u gaan aanbied om Sondagoggend 9:00, gaan ons ook die nagmaal bedien, so kry reeds die brood en die bekers lank gereed, en dan kan die nagmaal bedien. Ons vertrou dat oor 2 weke sal ons terug wees in die kerk, en dan gaan ons om die Here dubbel prys vir al die tyd wat ons verloor het. Loof die naam van die Here. Mag die Here vir die baie ryklik seën, en mag dit 'n voorspoedige en 'n geseënde en 'n gesonde en 'n gelukkige jaar vir elke kind van die Here wees, want ons vra dit in Jesus se lieflike naam. Amen.